Verbruikers beoordeel dikwels risiko's wanneer hulle aankoopbesluite neem en weeg potensiële negatiewe uitkomste teen vermeende voordele op. Hierdie vermeende risiko's kan koopgedrag beïnvloed en besluitnemingsprosesse beïnvloed. Tipes risiko's wat deur verbruikers waargeneem word. Funksionele risiko: die moontlikheid dat 'n produk nie soos verwag sal presteer of nie aan sy beoogde doel sal voldoen nie. Byvoorbeeld, die aankoop van 'n slimfoon wat nie soos geadverteer funksioneer nie, of 'n motor wat onbetroubaar is. Finansiële risiko: die kommer dat die produk of diens nie sy prys sal regverdig nie of tot finansiële verlies sal lei. Verbruikers mag huiwer om duur items te koop as hulle voel dat die belegging nie voldoende waarde bied nie. Fisiese risiko: die potensiële skade of besering wat kan voortspruit uit die gebruik van 'n produk of diens. Dit is veral relevant vir produkte soos medisyne, toerusting of voedselprodukte, waar veiligheidsoorwegings krities is. Sosiale risiko: die vrees dat 'n aankoop 'n negatiewe impak op 'n mens se sosiale status of verhoudings kan hê. Byvoorbeeld, die koop van 'n mode-item wat as onvanpas of verouderd beskou kan word, kan 'n mens se sosiale beeld beïnvloed. Sielkundige risiko: die kommer dat 'n produk of diens dalk nie ooreenstem met 'n mens se selfbeeld of persoonlike waardes nie. Verbruikers kan sekere produkte vermy as hulle voel dat hulle nie by hul identiteit pas nie, of as die handelsmerk se waardes met hul eie bots. Tydsrisiko: die potensiële verlies aan tyd in terme van ongerief of moeite wat nodig is om die produk of diens te gebruik. Dit is algemeen in situasies waar 'n verbruiker dalk 'n produk moet terugstuur of omruil wat nie aan verwagtinge voldoen nie. Waargenome risiko's speel 'n belangrike rol in verbruikersbesluitneming, aangesien individue negatiewe uitkomste probeer vermy. Begrip van hierdie risiko's kan besighede help om hul bemarkingsstrategieë aan te pas en verbruikersvertroue in hul produkte en dienste te verbeter.